Welkom by ons sessie oor distribusiebestuur en kleinhandel. Vandag gaan ons die belangrikste deelnemers in bemarkingskanale en hul rolle om produkte by verbruikers te kry, ondersoek. 'n Bemarkingskanaal is 'n netwerk van medewerkers wat 'n produk van sy skepper na die finale verbruiker skuif. Hierdie medewerkers staan bekend as kanaaldeelnemers. Bemarkingskanale kan direk of indirek wees. In 'n direkte kanaal verkoop produsente direk aan verbruikers, soos aanlynwinkels of vervaardiger besit kleinhandelwinkels. Indirekte kanale behels tussengangers soos groothandelaars, kleinhandelaars en ander tussengangers soos verspreiders, agente, makelaars en logistieke verskaffers. Produsente ontwikkel, vervaardig en verpak die produk. Hulle kan ook wees betrokke by bemarkingsaktiwiteite soos handelsmerk en advertensies. Groothandelaars koop produkte in groot maat van produsente en verkoop dit in kleiner hoeveelhede aan kleinhandelaars. Hulle verskaf berging, vervoer en finansiering. Kleinhandelaars verkoop produkte direk aan verbruikers deur middel van baksteen- en sementwinkels, aanlyn platforms of spesifieke kliëntsegmente. Hulle beïnvloed aankoopbesluite deur verskeie strategieë. Die optimale kanaalontwerp hang af van faktore soos produktipe, teikenmark en verlangde beheervlak. Maatskappye kan kort of lang kanale kies gebaseer op hierdie faktore. Dit is noodsaaklik vir 'n suksesvolle bemarkingsstrategie om sterk verhoudings met kanaaldeelnemers te verstaan en te bevorder. Dit verseker dat produkte die regte verbruikers doeltreffend en winsgewend bereik. Dankie vir u aansluit.